Kom ek wys julle gou-gou hoe werk die teleskopiese lig. Hierdie lig is perfek vir kamp en vir die buitelewe. Jy kan hom aan jou kar se battery koppel. Jy het 'n koppeling hierso. Ek wys sommer gou-gou vir julle. Jy het 'n koppeling wat uit jou sigaretlighter uitgaan. Hierso het jy jou twee krokodil bekkies wat koppel aan jou motorbattery. En hierso het jy jou liggie. So wat ek nou gou vinnig gaan doen, hier is 'n 400 watt verstelbare lig. Hy's lekker skerp, ideaal vir kamp. Of soms as jy braai buite. As jy dalk nie 'n buiteligte het en so nie, by jou braaiplek of jy braai dit sommer op 'n hoe kan ek dit sê? Wat jy ergens dalk gaan stop. Of so, is hierdie die ideale lig om saam met jou te vat. So al wat jy basies doen is jy draai hierdie lig vas en so. Vat ons. Hierdie is letterlik soos 'n visstok. As jy hom uittrek, is hy 3,8 meter lank. Daar sit hy mooi vas. Net so vinnig gaan ek hom uittrek. Vat ons. Gaan my Sy. En hy is in totaliteit uitgetrek, kom ons wys sommer gou-gou hierso. Dit is 3,8 meter. Nou moet jy hier te kry. Soos wat jy nou gesien het, is al pen ook al gelê wat jy in die grond indruk. Die hele idee is om hom letterlik soos 'n visstok vas dan nou so uit die grond uit te laat staan en wat dan basies gebeur is jou lig hang en hy skyn oor jou kampplek. So hierdie is die ideale oplossing vir mense wat gaan kamp, gaan hengel, of baie in die buitelewe is. Baie dankie, ek hoop julle het die video geniet.